For God so loved the world that He gave His only Son. Whosoever believes will not perish, they shall have eternal life. Geliefdes, ek wil met u praat oor 'n baie belangrike onderwerp, naamlik hy is God vir ewig. Of hy is 'n ewige God. En ek weet nie hoekom die Here vanmôre hierdie woord vir my gegee het, ek het iets anders voorberei, maar die Here het hierdie woord vir my gegee vanmôre om met u te deel. Hebreërs 1, maak saam met my Hebreërs 1 oop, dan kan u ook sommer die vinger daar by Johannes 1, kan u 'n plek hou. Kom ons buig net ons hoof. Hemelse Vader, ek buig in aanbidding vanmôre voor u genade troon, die wonderlike naam van Jesus Christus, die leiding van u Heilige Gees. Here, wil ek dan vanmôre hierdie gemeente en myself vanmôre totaal afhanklik verklaar van u. Here, dat daar niks vanmôre van ons sal wees nie, maar dat alles sal gaan oor u. Heilige Gees, ek is te nietig om hierdie diep woord vir u kinders te bring. Maar ek wil myself vanmôre totaal net as instrument aan u beskikbaar stel. Sê Here, gebruik my soos u wil. Heilige Gees, kom bedien u ons vanmôre. Nie omdat ons dit verdien nie, maar bloot uit genade, tot eer en verheerliking van die Koning van alle konings, die ere Koning van ons harte, Jesus Christus ons Verlosser. Amen. Hebreërs 1 vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag. Kom ons gaan na Johannes 1. Hou die plek daar by Hebreërs, nie die plek toemaak. Jy moet baie mooi luister na God se woord vanmôre. Johannes 1. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Dit vat ons terug na Genesis toe, waar God gespreek het, laat dit so wees. Is jy met my? Okay, nou gaan ons ek gaan hom nou nie weer lees nie, maar in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Goed, vers 4. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Vers 14. En die woord, met ander woorde, hierdie woord, wat God gespreek het in Genesis 1. Hierdie woord wat vers 1 van praat, in die begin was die woord, en die woord was God. Nou sê vers 14, en die woord
het vlees geword en onder ons gewoon. En ons het sy heerlikheid aanskou en die heerlikheid van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en vrede. Ek wonder of u die diepte van hierdie gedeeltes besef vanmôre. Nou kom ons gaan terug na Hebreërs 1. Onthou nou wat ons nou gelees het in Johannes 1. Nou sê Hebreërs 1 vers 1, nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete. Die oudheid het God tot die mens op aarde gespreek deur profete. In ander woorde, daar was 'n middelman tussen God en die mens. Nou sê hy verder in vers 1, ons lees hom net weer, gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur sy seun. Wie is sy seun? Wie is Jesus? Wie is Jesus? Hy is God. Jy sien, ons as mens wil baie keer, wil ons, of ons is geneig om dit te doen, dit is ons menslike verstand, wat bietjie onbeperk, wat baie beperk is, wat ons daarna toe lei, dat wanneer ons van Jesus praat, dan wil ons verstand vir ons sê, Jesus is 'n middelman tussen ons en God. Maar nou sê Johannes 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En nou sê in vers 14, en hierdie woord het vlees geword en onder ons kom woon. Met ander woorde, God homself in sy volheid het onder die mens kom woon. Nou sê Hebreërs 1 vers 1, hy sê, nadat God baie keer met die mens gepraat het deur die profete, kom praat hy in hierdie laaste tyd met ons deur sy seun. Met ander woorde, daar is nie meer 'n middelman tussen my en God nie. Daar is nie 'n middelman tussen u en God nie. As u met Jesus praat, praat u met die volheid van God. Wanneer Jesus, of wanneer u die Bybel oopmaak en die seun van God praat met u deur die woord, beteken dit dat God homself in sy totaliteit, in sy volheid, direk met jou praat. Amen. Ek wil hê jy moet verstaan vanmôre, hoe bevoorreg is ek en jy vanmôre om te kan hoor dat God direk met ons praat. Salome sê vir my baie keer iets wat my tref. Wanneer sy my bel of my WhatsApp en sy sê vir my, pastoor, die Here het vir my 'n woord gegee, dan het sy hierdie uitdrukking, die Bybel roep my. En die eerste keer toe sy dit vir my sê, toe dink ek, wow, hoe awesome moet dit wees, wanneer ek besig is om te werk, besig is om miskien 'n teel te lê, besig is om te verf, besig is om wat ook al te doen. En skielik hoor jy hoe God jou roep. Ek dink ek en jy so bevoorreg vanmôre om hierdie ewige, wonderbaarlike God in ons midde te hê vanmôre. En daar's nie 'n priester of 'n profeet of iemand wat tussen my en God staan nie.
Ons het verlede week bietjie oor die tabernakel gepraat, waar vergeet ek nou sy naam, waar die priester, ek kan nie nou glo, vergeet sy naam skoon, waar die priester binne die allerheiligste moet ingaan en die volk moet buite staan. En die priester moet gaan hoor wat sê God. Moses moes alleen op die berg gaan en terugkom en vir die volk sê wat sê God. Ek en jy het vanmôre 'n God gegewe voorreg wat geen ander mens op hierdie aarde het om God se woord aan my te kan vertel, my te kan vasdruk. Wanneer ek hierdie Bybel teen my vasdruk, beteken dit ek druk Jesus. Ek gee vir die Here 'n drukkie. Sien net my. Maak dit jou nie opgewonde, maak dit jou nie so dankbaar dat ons God, hom die ewige, die onveranderlike, die alleenwyse God in ons midde het nie. Nou sê vers 2, hy wat die erfgenaam van alles aangestel het deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag. Nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het. Met ander woorde, nadat hy ons gereinig het van ons sondes, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. Jy's vanmôre, het jy 'n direkte, jare terug was daar 'n ou liedjie wat, ek weet nie wie is die kunstenaar is wat hom gesing het nie, van die rooi telefoon. 'n Telefoon wat jy direk met God kan praat. Ek weet nie of jy daai liedjie al gehoor het nie. Dis jou woord en jou gebed, wat jy direk met God kan praat. Nou, so met ander woorde, ek en jy is vanmôre gekoppel direk met die majesteit in die hemele. Ek en jy het nie eens die autoriteit om vanmôre sommer by die president se kantoor in te staan nie. Ek stel nie belang nie, want ek het 'n groter kantoor waar ek kan instap. Ek het 'n hoër gesag waar ek net op my knieë kan gaan en kan instap in die troonkamer van die koning van alle konings. Wat 'n voorreg het ek en jy vanmôre om God in ons midde te hê. Vers 4. Terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele, na mate hy 'n voortreffelike naam geërf het as hulle, want aan wie van die engele het hy ooit gesê, u is my seun, vandag het ek u genereer, en weer, ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. En wanneer hy weer die eerstgeborene in die wêreld inbring, sê hy, en al die engele van God moet hom aanbid. Al die engele van God moet hom aanbid. As die engele hom moet aanbid, hoeveel te meer moet ek en jy as mense aanbid? Hoeveel te meer moet ek en jy nie werklik waar in 'n diepe liefdesverhouding hom aanbid vir wie hy is nie. Hy wat van sy boodskappers winde maak en van sy dienaars vuurvlamme. Wie sy boodskappers en wie sy dienaars vanmôre. Ek wil vanmôre net, ek wil hierdie gedeelte soos dat God dit vanmôre vir my gegee het, wil ek met u deel vanmôre, en ek wil hê jy moet vanmôre werklik waar opneem wat die Heilige Gees vir ons wil sê. Die woord van die Here sê, hy wat van sy boodskappers winde maak en van sy dienaars vuurvlamme.
Wie is sy boodskappers vanmôre? Die engele, eerstens, ja. Maar hier op aarde, die pastoor en die dominee, nee, ek en jy, ons is sy boodskappers. En hy wil van ons winde maak. Hoor wat sê hy? En van sy dienaars, 4 vlamme. Toe ek het lees vanmôre, toe dink ek maar aan 'n paar jaar terug by die paaskonferensie in Carletonville, het die Here my 'n gesig gegee oor 'n veldbrand, en ek dink toe ek daaraan dink ek nou dadelik sommer aan Koseris se plaas wat afgebrand het. Die dag toe die brand so hier op die koppe was, heilig het die wind baie erg gewaai. Nou dink nou net vanmôre, as God van jou, as kind van God, 'n vuurvlam maak, en die gees van God, die vuur van die Heilige Gees, brand in jou, en hy maak van sy boodskappers 'n wind. Daai dag toe hulle plaas gebrand het hierso, naby julle gebrand het, was die wind sterk, en dis hoekom dit so wyd gebrand het. Dink net vanmôre, as God van jou 'n vuurvlam maak, en die wind van sy Heilige Gees blaas jou in die wêreld in, wat so groot vuur gaan jy aan die brand steek. En dit is vanmôre wat ek met u wil deel. Ek wil hê jy moet vanmôre weet, hy het 'n ewigheidsplan met jou lewe, met elkeen van ons se lewe. En my gebed is, dat ek en jy vanmôre sê, Here, hier is ek. Steek my aan die brand. Laat die wind van die Heilige Gees my in hierdie droë wêreld instuur, om die wêreld aan die brand te steek, van die koninkryk van die Here. Vers 8. Maar van die seën, u troon, o God, is tot in alle ewigheid. Die scepter van u koninkryk is 'n regverdige scepter. Toe Esther, dit is Esther. Toe Esther by koning Ahasveros, dit ek nou die naam reg. Toe Esther by koning Ahasveros instap in sy troonkamer in, sonder dat sy dit mag doen, het die koning 'n scepter in sy hand, en die Bybel sê dit so daar in Esther, dan het die koning 'n scepter in sy hand, en wanneer hy sy scepter op die grond stamp, dan moet die dienaars kom, en hulle moet hierdie persoon wegvat, want die koning wil nie met hom gesels. Maar wanneer hy sy scepter na daai persoon toe uitsteek, beteken dit, hy aanvaar daai persoon, hy kan hof toe kom. Nou wie is die scepter van God? Sy seun Jesus Christus. En hy het sy scepter na my en jou toe uitgesteek. 'n Scepter, 'n regverdige scepter, sê die woord. Vers 8. Maar van die seën, u troon, o God, is tot in alle ewigheid. Die scepter van u koninkryk is 'n regverdige scepter. U het geregtigheid lief en ongeregtigheid gehaat. Daarom het, o God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgesel. En u, o Here, het in die begin die aarde gegrondves, en die hemele is die werke van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly, en hulle sal almal soos 'n kleed verslyt. En soos 'n mantel sal u hulle toerol, en hulle sal verander word, maar u is dieselfde, en u jare het geen einde nie. En dis waaroor ek vanmôre eintlik vir u, wat ek vanmôre eintlik vir u wil sê. Hierdie God wie ons dien,
Hierdie God wat in Genesis gesê het, laat dit so wees. Hierdie God wat in Johannes 1, wat Johannes 1 van sê, en hierdie woord wat gespreek was, het mens geword en onder ons kom woon. Hierdie God sê vanmôre vir my en vir jou, hy is die ewige, hy is die onveranderlike. Hy sê, hulle sal vergaan, maar u bly, en hulle sal almal soos 'n kleed verslyt, en soos 'n mantel sal u hulle toerol, en hulle sal verander word, maar u is dieselfde, en u jare het geen einde nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, kerk van die Here, ons dien 'n ewige God, 'n God wat lang voor die begin daar was, en nadat alles voleindig het, sal hy nog steeds wees. Alle dinge sal vergaan. Selfs hierdie engele waarvan hy praat sal verander, maar ons God sal nooit verander nie. En hy het jou so lief vanmôre, dat hy na die aarde toe gekom het, en sy regverdige scepter na jou toe uitgesteek, en vir jou te sê, my kind, ek aanvaar jou. Jy is my kind. Jy is myne, ek het jou naam in my handpalms gegraveer. Vers 13. En aan watter een van die engele het hy ooit gesê, sit aan my regterhand tot ek die vyande gemaak het, 'n voetbank van die voete. Is hulle nie almal dienende geeste, wat vir diens uitgestuur word, terwille van die, wat die saligheid beerwe het. Hierdie is diep. Hierdie is diep, kerk. Hierdie is 'n baie diep vers 14. Is hulle nie almal dienende geeste, wat vir diens uitgestuur word, terwille van wie? Terwille van wie? Terwille van die, wat die saligheid sal beerwe. Ek en jy, wat die saligheid sal beerwe. As ons binne sy wil bly, as ons hom dien, as ons hom lief het. Want hy het jou lief. Hy het jou lief. As 'n skrifgie, en ek maak klaar. As 'n skrifgie in Korintiërs, ek kan nie nou skielik bedink waar dit is nie, waar Paulus sê, en ek en jy sal die engele oordeel. Weet jy nie, dit is in Korintiërs 6. In Korintiërs 6. Ek net sê, ek doen nou nie vir jou job nie. In Korintiërs 6. Ja, ek weet nie wat. Dit is, maar oké. Wacht eens. Paulus sê, ek en jy gaan engele oordeel. Nou sê hierdie gedeelte, hierdie engele is diensknegte van God, wat uitgestuur is om my en jou te dien. En vir my en jou te dien. Daarom die dag, wanneer God ons daai geleentheid gaan gee om die engele te oordeel, gaan jy vir God moet sê, Here, hierdie engele het my bewaar, hierdie engele het my beskerm, of jy gaan moet vir die Here sê, Here, nee, is teleurgesteld in die diens wat hulle gelewer het. En dan wat God met hulle gaan doen, dit is nou hulle saak. Dit is nou, ek weet nie wat die Here met hulle gaan doen nie, maar ek en jy gaan engele oordeel. Ek wil vir jou vanmôre sê, as ek na hierdie tafel kyk, dan dien ons 'n ewige God. Ons dien 'n God wat was en wat is en wat altyd sal wees. Ons dien 'n God wat vanmôre nie meer 'n tussenganger tussen ons en hom het. Ons dien 'n God wat vanmôre direk met my en jou praat. En met wie jy vanmôre direk kan praat.
Dan as ek na hierdie tafel kyk vanmôre, dan weet ek vanmôre. Hy het homself, hierdie ewige God, het homself verneder en op my vlak kom daal en gesterf by vir jou sonde, sodat ek en jy vanmôre met hom kan deel. Lina, jy wil ietsie sê? Dis in 1 Korintiërs 6 vers 3. 1 Korintiërs 6 vers 3. Lees ook vir ons. Weet julle nie dat ons engele sal oordeel nie, veel te meer die alledaagse dinge. Amen. Loof die Here. Kom ons gaan oor na die nagmaaltafel toe. Ek wil begin met die tafel. Maar ek wil hê jy moet vanmôre wanneer jy as jy vanmôre by hierdie tafel sit, van hierdie tafel gebruik, moet jy weet vanmôre, daar is 'n ewige God wat vanmôre direk met jou deur hierdie tafel spreek. Hierdie tafel moet vanmôre in jou hart spreek. Hierdie liedjies wat ons gesing het vanoggend, sy woorde is net eenvoudig vir my so kos, dat ons hom moet aanbid, dat ons nie anderster kan om 'n lofoffer, 'n loflied aan hom te bring, om hom te eer vir die groot God wat hy is nie. Kom ons buig ons hoofde. Here Vader, baie baie dankie vir hierdie woord wat U vir ons gegee het. Dankie Here vir die tafel wat ons vanmôre weer kan gebruik as gemeente. Here, ons wil U loof, ons wil U prys, ons wil U aanbid, want U is vir ons 'n goeie God. Here, wat 'n voorreg het ons nie vanmôre om U woord in ons midde te hê. Wat 'n voorreg, Here, het ons om vanmôre direk met U te praat en vanmôre binne in hierdie kerkgebou te kan wees. En weet Here, U het vanmôre met ons gepraat. Ek is net 'n mens, ek is net 'n instrument. Here, maar U het vanmôre met ons gepraat. En ek wil U loof en ek wil U prys. Dankie vir die tafel wat U vir ons gegee het. Wil U ook dan hierdie tafel in ons harte seën. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. 1 Korinte 11 vers 23, wat ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtes. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtes. So dikwels as julle uit hierdie brood eet, so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Verkondig ons. Wat beteken dit? Wat 'n konnektasie dit op volgens se woord. Die Here wil van jou 'n vuurvlam maak. Die Here wil van jou winde maak om weer die evangelie te gaan verkondig. Te gaan verkondig dat hy leef. Te gaan verkondig dat hy is van ewigheid tot ewigheid, die allerhoogste God. Amen. Ek dink ons gaan hier voor begin, koos oor en so aan, jy kan vir jou broodjie kry, 'n glasie, sit so die glasie weer terug, in die raam. Mag die Here die Adriaan sit vir ons daai, bietjie. Lord,
justice, mercies and grace. As we break this bread, as we drink this cup, Lord, we remember it was for my sin that your flesh was torn. Lord, we remember this is the way you've chosen to stay. This is the way you make all things new. And this is the way you've chosen to stay. This is the way you make all things new. Broken and beautiful. Broken and beautiful. Extravagant love, prodigal grace. Broken and beautiful. Broken and beautiful. God's perfect justice, mercies and grace. Broken and beautiful. Broken and And this is the way you've chosen to say. And this is the way you make all things new. And this is the way you've chosen to say. This is the way you make all things new. As we break this bread, as we drink this cup, Lord, we remember. As we break this bread, as we drink this cup, Lord, we remember how you gave your life on a brutal cross. Lord, we remember this is the way you've chosen to say. This is the way you make all things new. This is the way you've chosen to say. This is the way you make all things new. Broken and beautiful. Extravagant love, prodigal grace. Broken and beautiful. God's perfect justice, mercies and grace. As we break this bread, as we Loof die Here. Nee man, julle het allemaal gekry. Loof die Here. Wil jy vir ons die skrif daar net met die Bybel loop? Ja, nee, pastoor, ek wil net so 'n stukkie maar die kruis op ons beleid. Sê. Geliefdes het hierdie woord geniet. Ons het 'n groot God. Ons dien 'n baie groot God. Ek en jy het so groot voorreg om hom in ons midde te hê. En ons vat dit so van, wat noem hulle dit in Engels, so van selfsprekend, dat ons baie van ons
vat ons godsdienst om maar net vir onsself spreken. Dis nou maar net hoe ons is. Ons is in hierdie godsdienst ingebore en dis ons groot geword het en ons is nou Christen. Nee, ek en jy het 'n baie groot voorreg. Baie groot voorreg. Amen. Loof die Here, kom ons sê net vir die Here dankie vir die tafel. Here, baie dankie vir hierdie tafel wat U vir ons gegee het. Dankie vir U woord. Dankie dat U ons kom stig het vanmôre. Dankie Here dat ons net weer vanmôre opnuut kan kom besef hoe ewig is U, hoe groot is U, Here. Baie dankie vir U liefde, dankie vir U genade, dankie dat U alles vir ons gegee het. Here, en ons gee so min terug. Maar Here, wil ons bid dat U verheerlik sal word in dit wat ons doen. Ek wil U seën afbid oor elke broer en suster. En ons gee aan U die eer in Jesus naam. Amen.